Hallo jullie. So vandaag moet ik jullie forum in vol en ik heb niks om meer daarmee te schrijven nie. Soos in, al die potlood en pen is gone in die huis. Ek weet nie waar jy in dit gegaan nie. Dit het verdwijn. Ek weet nie wat jy doen nie. Wacht, daar kan Cornei iets. Cornei! Ja? Ek kon iets om jy te skryf. O, ek het iets. Wacht, ek kom. Oké, okay, cool. Ek is blij. Ek is my jyre. As jy een potlood het, is jy recht vir enig iets. Dit is een huge potlood. Wow, hoe groter die beter? Ja, maar kijk hoe klein is die forum. Hoe gaan ek skryf in hierdie forum? Met hierdie huge freaking potlood. Ek gaan wiskunde klasse toe met hierdie ding. Dit maak nie saak, ek moet met die... Jy kan nou, as ek daarmee kan skryf, kan jy ook daarmee skryf. Dit is klein. Kijk, okay. Wat maak julle vanoggend? Hallo? Hallo, ek moet hierdie forum inval en ek... Cornei van jullie gebruik. Oh, Cornei, jou getrouwe potlood. Ja. Ah, as jy potlood in jou hand het, is jy recht vir enige ding. Nee, as het so groot is nie. Oké, okay, maar het lyk cool. Dit is een cool potlood. Dit is useless. Dit is cool potlood, hè? Dit is nie useless. Hy gaan daarig skuld in die potlood, toe hy gegaan het. Dit is nogal, ja, in geval. So, ok. Maar, een potlood, ons gebruik nog potlood vir alles. Grijs potlood. Gedruik jy grijs potlood nog om nie te skryf in jou boeken of iwis? Ek is seker allemaal gedruik. Een grijs potlood. Zelfs die ouder mense, die maas en paas en allemaal, onze oma gedruik nog een grijs potlood. So ja. Allemaal gedruik een potlood nog. So, een potlood, sê... Gaan we nou klop. Een potlood is raag. Kom ons kom tot nou tot op punt, man. Soos die potlood. Ja, oké. Alright, vergeet dit nou. Ons is bezig met lang woorden. Soos die potlood. Interessant. Ja, alright, goed. So, vandaagse woord. Vandaag se woord is paraatheid. Oh. Paraatheid. Hey, jy sê dit raar. Wag, raar. Ja, paraatheid. Ha? Ha? Nee. Paraatheid. Paraties. Panarotties. Paraatheid. Terug. Nee. Paraatheid is om reg te wees vir enigiets. Soos as jy potlood het, is jy reg vir enigiets. Jy kan enigiets skryf of invul of doen. Nie as het so groot is nie. Hey. Groter die beter, Krishna. Groter die beter. Oké, so. Ons moet reg wees vir enigiets. Dis waar paraatheid gaan. Dis vandag se woord. Jy moet reg wees vir enigiets. So gaan kyk, as jy nou weet ek dat jou grys potlood, jy weet, as jy potlood in jou hand het, is jy reg vir enige ding. So, hoe gaan ons dit terugvat na hoe ek moet lewe as 'n kind van die Here? So weet jy wat gebeur? Baie keer kry ons nog mense of maats wat nie heeltemal glo in die Here nie. So hulle gaan veel vra, "Ja, maar hoe weet jy alles wat in die Bybel staan is regtig die waarheid?" Dit gebeur. Of hoe weet jy die Here is regtig lief vir almal? Of hoe weet jy regtig die Here het sy seun gestuur in die kruisstraf? Dit is nie so dat hulle vra die goeders en dan moet jy reg wees. Reg. Om te kan nie te strei nie. Om die regte antwoord te gee, nee, maar in liefde. Ja. En ons kan dit doen as ons Bybel lees. Want die Bybel leer ons hoe om altyd reg te wees, paraat te wees en reg te staan en vir narotties toe te gaan. Woe! Nee, om die mense die regte antwoord te gee. Oh. So ons moet ons Bybel lees. Baie belangrik. Jy moet as jy nie kan lees, die vrou van mamma of tot of jy te lees, maar ons moet Bybel lees elke dag want dit help ons om met paraat te wees. Paraatheid. Dat is hy! Paraatheid. Het jy nou weer reg? Ja! Dis jou, terwijl jy so sikkel kryf als een vers. Ah, oh, oké. Okay. Dis wat groot potloode doen, hè. Maak jou slimmer. Oké okay, dan. So ons vers, daar is paraatheid. Ons vers gaan vir ons sê, 1 Petrus 3 vers 15 sê die volgende, wat sê dit Cornei? Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee, aan elkeen wat van julle een verduideliking eis, oor die hoop wat in julle lewe. Nou, daai hoop waarvan hy praat, daai hoop wat in ons lewe, dit is Jesus wat ons het. Ons het vir Jesus aan hy gegee ons hoop. So die sjaal staan langs ons. Chop. Ons moet altyd reg wees, die Bybel leer, ons moet altyd reg wees om die regte antwoord te gee en onthou, nie om te stry daaroor nie, regte antwoord te gee, in liefde, sodat die mense kan vertel hoe wonderlik die Here is. Ja. So ons moet paraat wees.
Apparaties. Panarotties. Oeh. Kom ons van panarotties toe. Yes! Ik kan alles nog toe. Yeah, panarotties! Ai. Nou, als zien jullie morgen, dan probeer ons nog een woord verhalen te leren, want de taak is al lekker. Bye!